Nou vriende, goeiemôre. Ons vertrou dat u 'n goeie nag se rus gehad het, dat u vars verkook en net opgestaan het, dat u ook 'n goeie naweek gehad het en lekker uitgerus het, dat u kans sien vir hierdie nuwe week. Onthou maar een ding, daar is baie uitdagings wat vir een van my voorlê, maar met sekerheid kan ons sê as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy trek voor ons uit. Die Bybel sê vir ons, hy beskud ons van alle kante. Hy is die God wat ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat nie. En daarom kan ons met vrymoedigheid sê dat God is ons helper. Wat voorreg om te weet dat die skepper van hemel en aarde nie net hierdie skepping aan die gang gesit het en ons hier oorgelaat het aan ons eie lot nie, maar dat hy vir ons in liefde aangesien het, sy seun gestuur het, sy gees uitgestort het, wat ook aan ons harte woon en uitroep, Abba Vader. Hy het sy woord vir ons gegee, die onfeilbare, geïnspireerde woord van God, en daaruit kan ons leer hoe ons moet lewe te midde van 'n krom en verdraaide geslag. En mag die Here ons wysheid gee. Ons is tans besig met hierdie reeksie van Bybelse berading, verblywende verandering. Ons het nou al so 21 boodskappe of 20 boodskappe hanteer, vanmôre by die 21ste boodskap. En vanmôre gaan ons bietjie kyk, vriende, na die gedagte van verkeerde benaderings tot die veranderings of heiligmakingsproses. Nou, wat bedoel ons daarby? As iemand weergebore word, as iemand kind van God word, dan is daar inherente begeerte om meer te word soos die Here Jesus. Die Bybel sê vir ons dat voor ons wedergeboorte was ons kinders van die duiwel, ons was kinders van die sonde, ons was onder die toorn van God. By die wedergeboorte vind daar 'n nuwe geboorte plaas, 'n geestelike geboorte waar God ons uit die mag van die duisternis uithaal en bring in sy wonderbare lig. Ons praat van bekering, ons praat van 'n wegdraai van die sonde, ons praat van 'n nuwe lewe wat ons ontvang het. En nou leer die Bybel vir ons dat soos ons lewens ingerig het toe ons in die wêreld was om die sonde te doen, so moet ons nou ons lewe inrig om God te verheerlik, om nou te word soos ons meester, ons redder, Jesus Christus, wat vir ons ook 'n voorbeeld nagelaat het. So ons praat van die veranderingsproses of dan die heiligmakingsproses. En het ek vir u gesê aan die begin van hierdie reeks dat as jy nie weergebore is nie, sal hierdie dinge vir jou na 'n sinnelose klomp dinge klink. Dit sal vir jou klink na, man, hierdie man weet nie regtig waarvan hy praat nie. Maar as jy aan die Here behoort, sal jy weet vanuit die waarheid van God se woord, begelei die Here ons om meer te word soos hy. U sien, ons is ambassadeurs van die Here op hierdie aarde. Iemand wat tot bekering gekom het, iemand wat weergebore geword het, is nie maar net iemand wat die hel eendag gaan vryspring nie, maar is iemand wat aan 'n nuwe koninkryk behoort. Hy het 'n nuwe meester, hy het 'n nuwe koning, hy het 'n een wat regeer oor sy lewe, wat hy noem Vader, wat hy noem Redder, wat hy noem Here. En dan moet ons word soos hy. En daarom sê die Bybel vir ons baie duidelik in 1 Petrus 1 vers 15, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word, omdat daar geskrywe is, wees heilig want ek is heilig. Heiligmaking is eenvoudig om meer te word soos Jesus, eenkant gesit te wees vir hom, vir sy diens, vir sy eer. Daarom praat ons van die veranderingsproses of die heiligmakingsproses. Romeine 13:14 sê, maar beklee julle met die Here Jesus Christus en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Nou vir u en ek weet dat die grootste geveg en stryd wat ons het, is in ons gedagtewêreld, want u sien ons gedagtes beïnvloed ook ons optrede. En ons tree op met ons vlees, met ons hande, met ons oë sien ons, met ons ore hoor ons, met ons mond praat ons, met ons voete loop ons. En daarom is dit belangrik dat ons sal sien dat die Here sê vir ons, die oomblik as ons weergebore is, moet ons geen voorsorg maak vir die vlees nie. Dit beteken nie ons mag nie meer eet nie, ons mag nie meer kuier nie, en ons mag nie meer lag en gesels nie, maar dit praat van die vleeslike begeertes, wat eens op 'n stadium ons lewe vernietig het, ons lewens gekompliseer het, ons verhoudinge met mense gekompliseer het. Die Here sê, moenie voorsorg maak om verder in hierdie sondige denke, patrone en optredes te lewe nie. En dis die heiligmakingsproses of die veranderingsproses. Die vraag is dan, hoe moet ons verander? En hoe is dit moontlik om te verander? En ek gaan vanmôre 'n bietjie kyk na 'n paar verkeerde benaderings tot die veranderingsproses of die heiligmakingsproses, en dan gaan ons stil staan by wat die Bybel vir ons sê, hoe ons kan verander, en dan gaan ons bepaalde scenario's hanteer, waar ons bietjie gaan kyk byvoorbeeld na mense wat sit met woede en aggressie, wat hulle optrede is, wat sielkundiges daaroor sê, wat sê die Bybel daaroor. Ons gaan kyk na die baie bekende bipolêre diagnose wat gemaak is, en wat sê die sielkundiges daaroor, wat sê die Bybel daaroor. Ons gaan bietjie kyk na die ADHD gedagte, hierdie kinders wat nou aandag afleibaar is, en wat die skrif vir ons sê, mense wat verslaaf is aan alkohol of medikasie of een of ander iets, wat sê die sielkundiges daaroor, wat sê die Bybel daaroor. So ons moet hierdie hele proses volg om te sien, en ek vertrou die Here dat hy vir jou wysheid sal gee, en dat jy ook deur die waarheid van die woord wat aan jou kant toe kom, sal verander om meer te word soos die Here Jesus Christus. So kom ons kyk na 'n paar verkeerde benaderings
in die heiligmakings of veranderingsproses. En die eerste verkeerde benadering, vriende, wat ons sien, is die gedagte van die, ek gaan dit maar in eenvoudige Engels vir u noem, die let go and let God gesindheid. Wat behels dit? Nou vriende, dit is die typiese mystiese passiewe gesindheid waar ek sê, as God my wil verander, dan sal hy my verander in sy tyd. So dit is iemand wat weet, daar is sonde in sy lewe, sy sonde kompliseer sy lewe, sy sonde kompliseer sy verhouding met ander mense, daar is probleme by die werk, daar's probleme by die huis, daar's probleme by die kerk, daar's probleme in die buurt, oral het hy probleme met baie mense, en hy sê maar, weet jy, as God wil het moet verander, dan sal hy dit doen op sy tyd en op sy manier. En vriende, dis 'n verkeerde manier om hierdie saak dan ook te sien. Nou waarom sal ek sê hierdie is 'n verkeerde gesindheid? Want u sien, die Bybel roep ons op, vir elke weergeborene, roep die Bybel ons op, tot 'n aktiewe optrede en geveg teen sonde. Ek het vir u gesê so tyd gelede, dat ons is op die oorlogsveld. Ons is in diens van die Here, en ons staan die duisternis teë. Ons staan dit teë wat in ons lewens eens op 'n stadium heerskappy gevoer het, die sonde. En nou moet ons lewe vir die geregtigheid. Hoor wat sê die Bybel in Kolossense 3 vers 8 vir ons. Ons kan nie net 'n let go en let God gesindheid handhaaf nie. Want Kolossense 3 vers 8 sê, maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. So met ander woorde, dan moet 'n aktiewe geveg en optrede van my kant wees teen die sonde wat elke dag in my lewe na vore kom. U sien, as ons dink aan toorn, hoeveel geweldige skade dit al gedoen het in ons lewe, in my en jou lewe, in ons verhoudinge. Woede, miskien sit jy vanmôre met 'n regsgeding oor woede-uitbarstings en geweld wat miskien toegepas was. Boosheid wat jy bedink het, wat jy later gedoen het, en dit kompliseer jou lewe. Lasterwoorde, skandelike taal uit jou mond, en hoe dit jou lewe gekompliseer het tot vanmôre. Nou sê die Bybel, jy moet dit aflê. Hoe lê jy dit af? In die krag van die Heilige Gees. En vriende, ons gaan later 'n bietjie praat oor hoe ons met die woord moet omgaan. Want u sien, ons gaan daagliks gebombardeer en gekonfronteer word deur hierdie sondes. En dit is belangrik dat ons eers die geveg met sonde moet oorwin, voor ons ander mense kan help om daardie geveg dan te veg en dan die oorwinning te behaal. So die eerste verkeerde benaderings of heiligmakings proses is dan die let go en let God gesindheid. Die tweede ene is die geleentheidsheiligheid. Nou, ek het probeer om sekere woorde te formuleer om dit vir u maklik verstaanbaar te maak, maar hierdie geleentheidsheiligheid gaan oor die gedagte dat baie kinders van die Here dink dat as hulle net die kerk of die jeugbyeenkomste of die bidure bywoon, daar een of ander wonderwerk sal gebeur en hulle sal klaar kry met sonde terwyl hulle deur die week geen moeite doen om die sondige praktyke af te lê en die plekke te vermy nie. Mense praat baie keer van die man of die vrou is 'n engel by die kerk, maar 'n duiwel by die huis. En dis maar die gesindheid, geleentheidsheiligheid. Wanneer hulle by mense kom wat gered is, lewe hulle op 'n bepaalde manier. Hulle kom by die kerk aan en hulle reken, maar nou moet die Here een of ander wonderwerk nou doen hier, en dan sal ek vir altyd klaar wees met sonde in my lewe. Maar hulle gaan huis toe en hulle pas nie toe dit wat hulle gehoor het nie. Hulle pas nie die woord toe wat hulle gehoor het nie. En u sien, as ons nie toepas dit wat ons hoor by die kerk, of by die bidhuur, of by die jeugbyeenkoms, of in ons Bybelstudie, as ons nie moeite gaan doen om die sondige praktyke af te lê en die sondige plekke te vermy nie, dan gaan heiligmaking in ons lewe nie na vore kom nie. Sal die veranderingsproses nie na vore kom nie. Onthou, die Bybel sê vir ons, eens was ons duisternis, nou is ons lig in die Here, wandel soos kinders van die lig. Ek onthou na my wedergeboorte en ek praat met baie mense en ek hoor een dieselfde ding. Hulle was net nie meer tuis by die plekke wat hulle voorheen besoek het nie. Hulle was net nie meer tuis by die vriende wat hulle voorheen gehad het nie. Die gesprekke kon hulle nie aan deel geneem het nie. En dis is die veranderingsproses, dat ons die Here sal verander, dat ons nie sal dink ons is beter as ander mense nie, maar sal besef ons is nou anders, en dat ons hierdie andersheid sal uitlewe in hierdie krom en verdraaide geslag. So geleentheidsheiligheid, die gedagte, mense wat dink dat as hulle net die kerk of 'n jeugbyeenkoms of een of iets bywoon, sal daar wonderwerk gebeur, maar daar is geen moeite deur die week om die praktyke af te lê of die plekke te vermy nie. Nog een van hierdie verkeerde benaderings in die veranderingsproses of heiligmakingsproses is, ek soek na ervarings. Baie mense wil 'n ervaring hê en dan hoop hulle hierdie ervaring sal die verandering bring. Ons dink byvoorbeeld aan, en hoeveel mense het al vir my gesê, as hulle net in tale kan praat,
As hulle ook net soos ander kan omval in die gees, of as daar net 'n profesie oor hulle lewe gespreek kan word en mense vir hulle kan sê wat vir hulle in die toekoms voorlê en hoe hulle ontslae sal raak. En ek hoor dikwels van mense wat geïdentifiseer word met een of ander gees van seksualiteit of 'n gees van dronkenskap en hoe daar oor hulle gebid word en gesal word en uitdrywings gedoen word, en hulle reken dat as dit gedoen word, sal hulle dan vry wees van hulle sonde. En 9 uit die 10 keer, ek wil amper sê 9.9 keer uit die 10 keer, gaan hulle lewe maar net aan soos normaalweg. Waarom? Want dit is nie 'n veranderingsproses wat God van binne na buitekant bewerk nie. Onthou, ervarings sal nie jou lewe verander nie. Verandering kom wanneer ek blywend myself in God se woord skool, wanneer ek my liggaam kastye diensbaar maak, wanneer ek die sonde identifiseer, God se waarheid en sy woord in my lewe toepas, deel is van 'n Christelike gemeenskap waar ek verantwoordelik gehou word vir my sonde en waar ek daagliks bid en sê, Here, te wees soos Jesus, ek verlang te wees soos hy. Ons sal môre 'n bietjie aangaan en bietjie verdere van hierdie verkeerde gedagtes vir u noem, die verkeerde benaderings tot die verandering of heiligmakingsproses, en die gebed van my hart is dat die Here van ons ryklik sal seën. Baie groete vir u seun en mooi dag verder te hou.